Zainie Misbach se lewe en lag is so karaktervol en kleurvol soos die huisies daar in die Bo-Kaap, waarvan sy self jarelang 'n trotse inwoner is. Dis hier waar sy haar liefde vir haar Maleise kos en kultuur daagliks uitleef. Vertel 'n Kaapenaars van vriende en familie tot die bergies in die straat is haar blou huis in Roustraat, die plek waar daar altyd 'n heerlike warm maaltyd en liefde wag, soos net Zainie dit kan optower. Zainie is 'n gebore entrepreneur wat na haar sukses destyds in die modebedryf die eerste Maleise restaurant, Bismillah, met groot sukses geopen het. Deesdae neem sy toeriste van reg oor die wêreld op haar Bo-Kaap kostoere oor die Maleier kultuur en kookkuns. Ek is 'n happy loving soul. Kom leer ken vir Zainie Misbach, 'n regte Kuier Mense uit die hartjie van die Bo-Kaap, vir wie geloof en haar liefde vir haar medemens haar daagliks aanspoor om die lewe voluit en met geesdrif aan te pak. Ek het groot geword in 'n cul-de-sac in die berg, die laaste huis. Ons was die enigste mense wat 'n swimmingpool gehad het in die Bo-Kaap. Ek het 'n tenniskort gehad en ek het 'n badmintonkort gehad en ons het 'n playroom gehad. Ek het 'n baie happy childhood gehad. Sissie Gool is my groottante. Ek het haar naam. Sy is Zainie Misbach. My auntie, my pa se suster, sy is ook Zainie Misbach en ek is ook Zainie Misbach. So Dr. Gool en Sissie Gool, hulle het almal die Bo-Kaap land gekoop. Die flats wat nou daar is, het hulle gedoneer. Hulle het die 2 skole begin in die Bo-Kaap. Ek het skool gegaan by Scotcheskloof skool. Die skool Scotcheskloof was semi-private. Is 2 strate weg van die huis. My grootoom was die prinsipaal. My sap-ei juffrou was sy girlfriend en hulle het getroud. My ouma was 'n English teacher en die ander broer was ook prinsipaal in district 6 skole. My hoërskool is Trafalgar High School en Trafalgar High School is the political school. So my ander onkels, hy was al klaar in die politiek in die African National Congress underground. So wat ek op skool kom was ek al heel eerste oorgetrek met die prinsipaal dat ek met my steps watch hierso. Soos die struggle aangegaan het, was my ma en pa se huis daar reg bo langs Markstraat. Het ons gehad 'n safe house. Die was ook 'n safe house. En my suster se huis in Athlone was ook 'n safe house in die tyd van die struggle. I used to walk all the way down to Trafalgar High School from here to my school on that side. So when it's cold and there's a bit of cloud in the city, I used to go through the clouds and come up to the school. Toe ek 17, 18 jaar oud is, het ek die hele District 6 demolition ge-experience. Almal my familie was 1 minuut daar en die next minute is die huis weg. En net my skool staan nog altyd daar. So dit was 'n baie sware tyd. Zainie se oorlede ouma was haar heel grootste inspirasie en die rede waarom sy vandag wyd gerespekteer word as 'n kenner van die Maleier kookkuns. Die lewenslesse wat sy by haar ouma geleer het, kom haar vandag nog goed te pas in die kombuis, al haar besighede en in haar persoonlike lewe. Ek het net agter my ouma se rug geloop eers. Maar toe my ouma nou begin kos kook, dan sê ek langs daarna. En my mammy het dit tyd begin werk. Toen moest ek die kos maak en ek was maar 12 jaar oud geweest. Nou my ouma het gemaak die kos vir haar dogter en haar man en ek het die kos gemaak vir my pa en my ma en ons 5 kinders. Maar dit is nou die tipe van kos wat my ouma my geleer het. Toe begin die mense nou met hulle fast foods en baie van die ou recipes was gone. Weg.
Mense in die Bo-Kaap het eers gemaak 'n bobotie nie. Hulle het gemaak 'n pinang curry nie. Tenningvleis, hulle weet eers wat dit was nie. Nou so, toe ek bismillah, paar jaar daarna, toe ek bismillah geopen het, was die rede om daai soort kos weer terug te bring na die mense van die Bo-Kaap. Sy het soggens vroeg gaan werk en laat is toe gekom. So sy het altyd vir ons gebel, Zain, maak die soorte kos, maak die soorte kos. En ek was die oudste, dan moet sy kos maak vir haar en aan het ete, dan glip hulle so weg van die restaurant, kom hulle sit en eet ons langs mekaar, dan gaan hulle weer terug. So ek van 'n jong ouderdom moet ons leer om kos te maak. Daarna toe bismillah toe maak ons die ander restaurant by my pa se huis op. En dit was die noon gun, want het was langs aan die military base waar die noon gun afgaan vandag. Dit was 'n panoramic view en het was beautiful, beautiful restaurant. Maar het was te veel vir my. Van my huis het ek ook 'n restaurant gehad. Ek moes dit toemaak en my pa gaan help daarbo, kos kook daarbo, hosting, jy's nie kom bys en jy's by die front-door, jy's oral. So het was hard werk en die aand toe te maak. My hele lewe was in die restaurant. It was just too much. Dit was 'n groot huis, baie groot huis. So na apartheid het hy die huis in verskillende apartments gemaak vir sy kinders. So hulle het 'n retirement village daar gehad. Maar die twee voorste apartments het hulle mooi glas om die huis gesit en was baie mooi. Ek het daar opgegroei. Every little stump here, I've put this down. These stones, I got at the noon gun, rolled it down from the top. I asked my children also, do they come and visit here? They said, no, Mommy, it's still too early. It's going to take another decade for them to come back here. Kijk, ons was als kinders, dan kennen ons elkaar. Je weet, een groet en elke dag voorbij op en af in de pad, toen kennen we. Maar toen ik zwanger word, toen kom ik naar Zainie toe. En ik heb elke dag van mijn leven met Zainie doorgebracht. Baie goeie hart. Sy het altyd tyd oor gehad vir my. Sy het nooit gesê nie, ek is te besig nie, ek is op pad nie. Sy sal alles neersit as jy inkom. As jy by huis inkom, sy gee vir jou al haar tyd. Dus dat kan ek vir jou sê. As jy honger, nie nog vra wat wil jy, hoe gaan ek, sy gaan in die ijskata pak sy so uit en ek sê, kom, braai op die stove. En as sy het neergesit het, dis niks meer wat jy wil hê nie. That's what she's all about. Ik denk ook best op besigheidvlak toe ek 21 jaar oud gewees het, against all odds. Toe ek my eerste unisex boutique geopen het in die Kaap. Het was baie swaar, want ek moet 'n white manager gehad het in die front en ek moet maar reg agter gestaan het. Dit was baie swaar geweest vir my. Ek dink van daai tyd het was is natural om vir my te kyk die balance van alles. Jy doen iets met 'n passion. Moenie worry met die geld, die gaan kom. As dit in die regte wy gestuur is, dan sal alles regkom. Die geld gaan kom. Daar was tye wat sy moes ma en pa wees. Daai is wanneer sy streng was. Maar gewoonlik het sy gepraat en gepraat en gepraat. Sy het nog nooit haar kinders bakslag gesien nie, maar ek het bakslag, maar sy het nooit dit gedoen nie. Sy's altyd so goed om veel die mond gebruik, nie die hand of die houten lippel of so nie. Ek het baie respek vir haar. Baie. Sy was baie moeilike tyd toe ons kinders gewees het. Maar deur die swaarheid was daar goeie tye. Ek het getroud. In daai tyd was ek net divorced en ek moes my kinders support het. So daar was net die ander nationalities, daar was die bruin mense nie. Ek was die enigste bruin mens op die Green Market Square. But it was fun. Het was lekker. Maar het was vroeg in die oggend. Ek moes 6 o'clock daar wees om 'n stoel te kry. So ek het my babatjies maar agter my rug gehad, afgedraf hier vandaan en getroud.
Kijk, sy het hard gewerk het, nee. Kijk, ek kan praat, ek het maar net een gehad, maar sy het 4 van hulle gehad. So dit was nie maklik geweest nie. En oral wat sy gaan net sy vir hulle saamgeneem. Sy het hier afmaken toe gegaan, dan gaan hulle saam. Kijk hoe mooi kinders het hulle uitgedraai. Ag, magic. Die tour wat ek doen is die Bo-Kaap cooking tour. Encompasses everything. Die plek wat hulle speselye koop, die history, die culture, die shopping, and die beautiful color houses. En dan my huis. Baie mense hou daarvan dat jy jou huis oopmaak. En hulle bedank jou vir dit. En jy kan sien by die eind van die tour wat is die elements wat hulle vir jou bedank voor. Eerste wat by hulle mind kom is altyd baie dankie het jy huis opgemaak. Want my huis is op, my liewe is op, alles is op. Ek is nou baie bly my sien en sy vrou help vir my. Hy doen die tour en sy doen die demonstration. En my ander sien doen al die advertising. So ek is bly hulle is nou pad van die Bo-Kaap cooking tour. Vandat ek Kaap toe gekom het, was sy altyd daar vir my. Soos 'n tweede ma. En sy het baie liefde. Sy het baie liefde vir almal. Sy gee en sy kan nie ophou gee nie. En al is dit 'n laaste, sal sy gee. So sy het 'n baie groot hart. As ons 'n toer kry, ons meet in Roosstraat by die commodity winkel. In die winkel wys ek vir hulle waar die frozen roties is en dan die samosa pastry en explain vir hulle wat ons gaan maak. En dan vandag gaan ons na die spyswinkel en in die spyswinkel explain ek vir hulle wat is 'n masala. Wat sit jy te saam om 'n Cape Malay curry te maak? Na Atlas gaan ons na die Arch. Nou, dit is 'n plek van kultuur. Ons wys vir hulle hoe die Bo-Kaap, soos vandag, hoe het begin het. Van Kapinistraat af loop ons regdeur, dan kan jy sien hoe lyk Tafelberg en dan die verskillende soorte klere van al die huise hierso. Dan kom ons terug na Roosstraat toe en ons begin met ons les. Ons begin met ons curry. Die Cape Malay curry. Daarna doen ons roties. Na die roties dan doen ons daltjies. Daltjies is 'n ronde bol, baie tradisioneel, gemaak met bruismeel en ertjemeel en 'n paar groente in. Jy kan kies wat soorte groente jy in kan sit, wat gewoonlik is dit spinasie en eie en dit word in die olie ingebraai. Daarna wys ek vir hulle hoe om samosas te vou, die driehoekie vleiskoekie. Dan doen ons die laaste gedeelte van die roti, ons rol dit uit en ons pak dit af in die pan. Dan sit ons almal saam gesellig rondom die tafel en hulle kan hulle eie kosse proe wat hulle gedoen het vir die dag. Haar werk met SA Toerisme het baie deure opgemaak. A light was shone on Cape Malay cuisine, on what we have to offer here. Baie mense het gesien die advertensies en goeie so as ek in die straat loop, ja, Zainie se kind, Zainie se kind. Oh, dan sê ek, weer nog een. Ek het jou ma gesien. Dankie, ja. Tourism has moved from heritage to cultural tourism and then to culinary tourism. All the different chefs, they are the icons of every country, the top chefs. So they get brought in here by us and SA Tourism to actually go around to different venues and communities and restaurants and to market South Africa. And in that way I get to do Bo-Kaap. Kos bring almal te saam. So as iemand sê, kom na my huis toe, dis kos. Ja, okay, ek gaan saam. Dan staan almal om die pot en almal wil 'n chef wees. Ek het dit gemaak en ek het daai gemaak en so kos bring ons te saam. As daar extra kos oor is, dan sit ek dit in die styrofoam bakkies. Ek koop styrofoam bakkies net vir die mense, want die styrofoam bakkie gaan deur die gate
Hy is die hotdog ene. As ek 'n groter ene koop, gaan dit nie deur die gate nie. So daar kom baie mense klop. Hulle weet al klaar, as die toer klaar is, 2:00, staan hulle buitekant, hulle wag vir die mense om buite te kom, en dan, sodra die mense uitgaan, dan staan hulle hier voor die huis. So hulle staan in die lyne om hier te kom, want hulle weet, dat die Zainie se hart is baie groot. Dat is altyd kosties. Ek is proud van wat ek is, en wie ek is, en waar ek vandaan kom. As nie van nou nie, is van altyd as 'n kind. Ja, en het begin met die kos. Ja, toe ek op skool was in Sint District 6 is net, daar's net Indian kos, daar's niks kyk Malay kos nie. En dit het my gedwing om iets soos dit te doen. Zainie was ook onder andere ambassadeur van die 2010 sokker wêreldbeker en koskonsultant vir die gewilde MasterChef televisiereeks. In MasterChef was daar 2 koeksusters. Dat was die koeksusters en die koeksuster. Toe het ons so 2 mense gehad, Afrikaner gehad, wat die koeksuster gedoen het en ek het nog gedoen die koesister. Die koeksuster is 'n twisty. Hy is soos 'n donut. Jy dip hom net in die suiker en jy doen hom met 'n plat. Die ander een is met yeast gedoen. Hy is ook soos 'n donut, maar hy's 'n oblong shape en hy's gemaak met cinnamon powder, cardamom, aniseed, mixed spice, nacho peel powder en so voort. Baie speserye daarin. En dan maak jy die donut en jy suiker hom as hy nou afgekoel is. Jy koek hom in die suiker en dan maak jy 'n konfyt van die klappe en jy sit hom binne-in en dan sprinkel jy ook klappe om. Die koesister is 'n traditional cake wat net op 'n Sondag verkoop word in die Bo-Kaap. So as jy Sondagoggend 7:00 opstaan, vroeg die kinders, ons stuur die kinders uit met hulle pyjamas en hulle Tupperware en dan gaan hulle van huis tot huis gaan soek wie maak koeksusters. So daar's 'n kans vir die vrouens om iets te verdien op 'n Sondag, maar as baie vroeg in die oggend. By 8:00 is daar niks meer koeksusters nie. En as daar nie by die huis is, ja, weet die kinders wat 'n huis. So dit was 'n treat vir die mans. Breakfast in bed. Soet goed. Baie energie, dat hulle die huis en die plek kan regmaak op 'n Sondag. Baie mense sukkel. En baie van hulle kan nie praat, hulle kan nie oor hulle probleme praat nie. En haar deur is altyd oop. Daar's altyd mense hier, altyd mense wat praat en sy gee advies vir hulle en hulle voel baie at home. Sy het nou al die huis vir meer as 30 jaar. En in die tyd het dinge so verander. Wanneer sy op 'n stoep staan, dan het sy bure gehad, links, regs, oral rondom haar. Nou wanneer sy op die stoep staan, sien ons net geboue, besighede, vriende en familie wat uittrek. So wanneer daar petisies is of wanneer ons moet optog hou net om Bo-Kaap se mense by mekaar te hou en vas te hou aan ons tradisies en kulture hier in die Bo-Kaap in, dan is sy daar. This is the present one that we are objecting against, but the councillor has told us it's a 10-year plan. There's nothing they could do. We're still in the process of fighting against it. That's a 6-story. Just to get a rough idea. You can picture what a 19 stories is going to go right in front of our door. So sy voel dat dit baie belangrik is dat almal hier moet saam staan en dat ons die foundation kan bou wat hier begin het in die Bo-Kaap voordat ons versprei was na different plekke toe. Daar's nie 'n plek soos die Bo-Kaap nie. Dis wat ek sê. Ek het al weggebly by my suster vir 2-3 maande en dan as ek nie wil huis toe gaan. Ek kan vir 'n naweek weg gaan wil huis toe kom. En die mense van die tyd se mense nou is alles bietjie verander. Die dinge sê self, maar die wat nog oor is wat hier is nog is van die beste, soos jy kan sê. Jy weet, jy hou vas aan dit. Ons het nooit gedink dat die besigheid so suksesvol sou kon wees nie. Ons het baie hard gewerk en baie liefde en baie passie in ons werk gesit. En mense kon optel. Hulle wil ook saam met daai elektrisiteit wees. Hulle wil saam deelneem aan daai en 'n bietjie van daai huis toe vat.
En daai was ons doel, om te deel saam met die mense, die liefde wat ons insit na die cooking toe. Zainie het begin met haar toere en haar lesse 15 jaar gelede. Baie van die bure het begin sien hoe ons dinge doen en dat ons mense op toere neem en vir hulle lesse gee oor hoe ons kos doen. Van hulle het ook gekom op ons toere en dan omtrent 5 tot 6 jaar terug het van die mense wat hier woon begin met hulle eie toere en lesse. En ons is baie bly daaroor, want nou is daar ander mense wat op hulle eie woon en hulle eie inkomste kan verdien. Ek is bly dat mense vir my copycat, soos hulle sê. Want hulle skrik nou wakker om te verdien wat nou reg voor hulle oog gebeur. As die toeriste is daar, hulle doen niks. Hulle sit net op die stoep en kyk jou en glimlag net as jy verbyloop, maar hulle doen niks. En ek gaan al copycat hulle exactly wat ek sê, ek maai nie. Solang hulle iets doen om iets te verdien, is ek happy. Ja. Sy is goed met materiaal en weet wat is die beste materiaal, die beste katoen wat 'n mens moet gebruik en dan nie net om klere te maak of om kussings te maak of gordyne of tafeldoeke. Ek weet dit van die begin tot die einde en dan sy hou van tuin maak. Baie van tuin maak. Baie van om dinge mooi te maak, mooi en pragtig. En vir die ander persoon te laat voel dat daar is die fynere dinge wat sy aan aandag gegee het net vir hulle. Met haar hoop energie en tussen haar propvol skedule deur, ruim Zainie tog tyd in vir ontspanning en 'n stokperdjie of 2. En wanneer sy die dag net wil wegbreek, spring sy op 'n vliegtuig na elders. Ek was op baie plekke getravel en wat ek baie happy is ek het least baie vriende overseas en ek gaan na hulle toe en hulle kom na my toe. So die Desember nou, die laaste een is weg, ek het baie expats wat kom na my. En as hulle huis toe gaan, dan gaan ek weer na hulle, wat ek nou in London is en in Amsterdam is, of in Malaysia is, of Indonesië is. Ek het allemaal die plekke getravel. Dis vriende wat ek gehad het al, wat ek jonk gewees het. Gedurende die apartheidtyd, baie van hulle moet vir some rede of ander uit die land. En baie van hulle kom terug elke jaar na my en ons hou kontak deur die jaar. Good heart, good human being, everything, lots of passion. So much passion for another human being. Sy doen so baie vir my. Is net 'n plesier en wonderlik om vir haar te ken en vir haar deel van my lewe te hê. Sy is 'n maat van my hier in die Kaap, want ek is van Wellington en ek sien nie baie my maat daai kante nie. Enige tyd wanneer ek iemand nodig het of iemand nodig het om vir my vas te hou, is sy daar. Ek lyk om mense te ontmoet, ek lyk om vir hulle kos te gee, ek lyk om saam met hulle te wees en nog mense gelukkig te sien. Ag, is fantasties. Ek glo altyd, as jy genoeg liefde in jouself het en jy bou op daai liefde, dan kan jy dit vir anders gee. Maar as jy dit nie het, dan kan jy nie van hom gee nie. Ja, so wat ek afgee, kom terug.